Hallo, welkom hier so by Farmbook. Ok, Alpha Expo 2019. Ek het vergawe van hierdie ding so van Merino Consortium. Nou, ek wil hulle al herken hoe ek druk hier so en hoor precies wat hulle doen en hoe hulle dit doen. En kom ons grawe 'n bietjie in diepte in hierdie ouetjie in en hoor wat is die waarde toevoeging wat hulle vir jou bied. Gawe, hoe lyk die dinge? Ja, dankie André, dankie. Vorige paar woorde met jou te gesels. Ja, dankie baie. Sê gou vir my, kan ek jou so 'n bietjie draai laat ons jou laat ons jou 'n bietjie haas sê. Gaan jou nou nie so half in die son kry. Sê gou vir my Merino Consortium, verduidelik my baie vinnig in 'n oorsig wat doen julle? Ons is Merino skaapboere in Victoria West die Karoo. Die maatskappy is nou so 22 jaar oud. Van ons begin saam teel het en toe begin veiling hou het. Ons boer in 'n corporate maar so 5000 ooie bestuur. Ons die grootste skaapgenetika in Suid-Afrika. Ons het nou 2 weke terug ons 37ste veiling by Maybe plaas Dompierdrey gehou. Ons 75ste veiling in totaal en het ons vir die jaar verkoop 1263 ramme wat 10% meer as verlede jaar. Nou André, het jy dit in ag neem in 'n baie moeilike jaar, dis die droogste nog. Wolpryse die dag net voor ons veiling met 30% geval. Ons sit met politieke onsekerheid, ons sit met vleispryse wat laag is. Dit als in ag neem, het ons eindelijk die 5 September 'n ongelooflike veiling gehou waar ons handelsmerk, ons reputasie van gehalte het eindelijk ons ding deurgetrek. So jy vra wie ook ons wordie is, ons is passievolle skaapboer, ons is grootste skaap genetika in Suid-Afrika. Ons het 'n vennootskap met Sigurd Masreel, die Keflon. Die Keflon is die grootste sportsman outlet in die wêreld, 1700 winkels. En ons het nou al ons derde besending Wolnel toe is weg na hulle. Sê jy man, hulle vat dit en hulle maak die klere daarmee. Hulle vat om die Keflon gaan ook die gebruik van wol dramaties uitbrei in hulle winkels. Hulle maak hulle derde winkel oop in November maand in Boksburg. Hulle het al een in Centurion, hulle het een in Alberton. En is ons baie opgewonde oor die vennootskap. Ons kry 'n goeie premie vir ons wol. Ons het wol in Julie maand verkoop en die rede hoekom ons dit reg gekry het, ons groepering, ons te gehalte produk. Ons kan constant supply. En dit is gewoonlik die ding. Hy constante supply is 'n want ek as een boer kan dit nie doen nie. Dit is onmoontlik. Dit is 'n groot uitdaging. En dit is ons, en ek sê altyd ons boere is onder geweldige druk. Ons is in die 60 300.000 boere, hulle sê ons nou min of meer 30.000. En daar is maar een rede hoekom boere minder raak. Dit is gevolg van kostes wat weghardloop. Ons kan nie op politiek eintlik saam praat nie, want ons kan individuele boer kan dit nie doen nie. Ja, wel, so jy sal moet as 'n groepering. Ja, so ons sal moet as 'n groepering sê man, ons wil 'n verskil maak, ons kan 'n verskil maak. Ons moet 'n gehalte produk bou produseer. En ek dink dit is waar ek dink in die jy weet as dit maklik gaan, dan verkoop enige iets. Dan verkoop swak wol, swak vleis, swak verkoop. Maar ek dink ons is nou in 'n redelike waterskeiding. Jy sal moet met gehalte vee moet doen. Definitief. En die beste manier om hy gehalte vee te selekteer is, sit hom deur 'n proper seleksieproses. Nou wat Consortium uniek maak is die feit dat ons sit met 16000 stoet ooie. Dis nogal 'n groot genepool. Ons is bereid dat moeder natuur daai genetika van ons klas. As ek praat van klas, sê ek ons sit hulle deur kamstraaldraad. So ons sit hulle regtig deur pressure dat ons doodseker is die ouetjie wat om handhaaf, as jy anders wil ek amper sê hierdie sifval. Dis die ouetjies wat ons beveilig sit. En dit is die hoofrede hoekom ons ten spyte van alles wat teen ons is 2 weke terug is suksesvol veiling gehou. Want kliënte weet wat hulle kon kry. Hulle is besig om hulle buurmanne te bring. En op die ou end moet jy genetika verskaf wat die ou meer geld maak. As die ou meer geld maak met 'n skaap, beteken hy produseer meer vleis, hy produseer beter wol, hy produseer meer wol. Dit is die ekonomiese inspuiting wat ons genetika tipies maak. Nou, sê net vir my, ek wil nou deel raak van Merino Consortium, kan ek? Yes, jy kan, verseker ja. So, dis nie net soos 'n klikkie besigheid waar daar is nou 'n paar ouens wat hierdie ding run en whatever en daar is nie 'n manier vir my om in te kom. Nee nee. As jy skape het, gaan jy baie slim wees om te vertrek want laat ons jou 'n besoek by jou aflewer, laat ons 'n besoek by jou plaas aflê. Laat ons behoefte bepaal om jou maak, dat ons jou 'n demonstrasie kan lewer van hoe lyk die skaap op jou plaas waarvoor Consortium gaan en hoe lyk die skaap waar ons nie voor gaan nie. Dis 'n vertrekpunt. Enige ou die pad na ons soort skaap toe, na ons handelsmerk toe, na ons Pintec ooit toe, is deur ons genetika. So dit is maar vir my die vertrekpunt om daai om sê man plaasbesoek demonstrasie
bring die genetica in, sien die verskil op jou lammer, sien die verskil op jou wol, en daar is een proces wat jy eers moet begin. Dus die genetica is dan een gedeelte wat baie sterk is. Is daar ander voordele soos bijvoorbeeld wie wat, ons gaan sommer nou, as consortium Merino koop ons kaap dip saam en die type van goed, doen julle dit, of is elke ouma nog op sy eie? Ja, hier en daar, as ek sê, collectief het ons al recht gekry met die wolbemarking. So daar is nog baie uitdagings, daar is baie goeders wat nie so makkelijk is in die boere sikkel maar om saam te werk. Ons het kry dit... Maar jy weet, uit die hoogpunt uit, jy weet die ouwe sê altijd, ja die boere kan nie saamwerk hier, maar as jy gaan kyk na een boer is, het een skillset waar jy noodwendig, jy kan kyk na gewoon een commerciële boer, een skillset waarmee jy waarschijnlijk enige multinational company kan hardloop in die leven, want jy moet uitsaar, jy moet al eigenlijk jy moet nog een dokter wees hier langs die pad en een veearts en alles. Nou, gaan sit mens nou 10 CEO's van die internationale companies in een kamer, en kyk jy nou of hulle saamstel. Ja, ja. Nou, en ek dink dis waar ons as boere sit, maar jy sê julle dit om reg gekry om dan so bykie rondom daarin te kan werk. Ja, as het, as ek sê, so plus mens 120 boere wat lede by ons is, waar ons die handelsmerk implementeer by hulle, en dit is eigenlijk die platform, die fondasie is eigenlijk gegooi, om die product verder in die waardeketting te bemark, die vleis, die vijfde kwart. So ek sê, ons het recht gekry om die wol, dat maak my opgewonde. En dit is kinderskoene, versnij, dit is nog klein, maar dit is waar aan die wereld gaan. Die wol is een ongelooflike product van kwaliteit, hy is koel as het warm is, hy koud is, hy krekel nie, hy stink nie, jy kan een wol t-shirt vir 2 weke aantrek, jy sal nie ruik nie. So dit is eigenskappe die wat sal moet begin uitdraag, of die verbruiker daarvan moet kennis neem. So as ons terugkom na die samenwerking toe, daar is baie werk, maar ek dink daar is baie geleenthede. En as ons, wil ek amper sê, ons self gaan commit, en ons gaan kapitaal instoot, denk ek is daar baie potentiaal in die pad vooruit toe. Definitief, Gawie, baie dankie. Dankie. Right, so dit is Gawie van Consortium Merino, en nou julle allemaal weet, die naam is alom bekend. So, knoppie onder, as jy belangstel om met hulle in contact te kom, dan wil jy ook een paar merinoekies in die pot in gooi, of een bykie van hulle genetica koop en al die lekker nommers, contact hulle. So terugkom jy hulle toe. Sien van Alpha Expo af. Volgende keer. Groete.